Ek wil hê ons moet na 'n ding kyk en aan 'n ding dink vanmôre. In 2 Korintiërs 12 vers 9 staan: "My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is." Ons moet swak wees om God se krag ten volle in ons lewens te kan sien. Waar ons swakhede 'n struikelblok is in ons oë, sien God 'n geleentheid om sy krag ten toon te stel. Ons menslike krag is beperk, maar wanneer God se krag in ons begin werk, is daar niks wat ons nie kan doen nie. Ons gaan almal op 'n stadium deur 'n moeilike tyd. En daai moeilike tyd kom partykeer oor 'n tydperk aan of partykeer kom dit soos 'n skielike tsunami. Maar maak nie saak hoe en waar die tye oor ons pad kom nie, ons moet leer hoe om daardeur te stap op God se krag en nie op ons eie vermoëns nie, want ons eie vermoë is doodeenvoudig nie goed genoeg nie. Wanneer ons 'n stryd stry en dit voel asof daar 'n doring in ons vlees is, asof ons een of ander ding net nie kan deurkom nie, asof daai ding heeltyd by ons bly, moet ons ophou om ons eie pogings in te sit en op God te vertrou. Ons moet erken dat ons nie alleen suksesvol kan wees nie, dat ons nie alleen versoekings kan weerstaan nie, want in ons swakheid werk God se krag die duidelikste. In Jesaja 40 vers 29 lees ons: "Hy gee krag aan die wat moeg is en hy versterk die wat swak is." So wanneer ons moeg gestry is en moeg gesukkel is, dis juis dan wanneer God se krag vir ons beskikbaar is en wanneer ons kan sterk word omdat hy ons versterk. Die geheim lê nie daarin om self sterker te probeer wees en op ons eie sterkte en ons eie krag te roem nie, maar om ons afhanklikheid van God te omhels en te erken. Want wanneer ons ons situasie en ons laste aan hom gee, kry ons 'n bonatuurlike krag om deur die storms van die lewe te gaan. Daai krag is alreeds in ons. Filippense 4 vers 13 sê Paulus: "Ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag." Met ander woorde, dis wat ons sterk maak. Nie ons eie insigte, nie ons eie slimmigheid nie. En ons moet daarop roem dat dit God is wat ons die vermoë gee om te kan doen wat gedoen moet word. Dat dit God is wat ons die vermoë gee om suksesvol te wees. So in plaas daarvan om op ons eie kragte te probeer voortploeter of om teen ons swakhede te beklei, moet ons toelaat dat God ons nader trek en dat hy die bron van krag in ons lewe is. Maak nie saak wat die omstandighede is, maak nie saak wat die situasie is nie. Hemelse Vader, ons kom vanmôre na U toe en ons kom loof en prys en eer U naam. Here, ons kom vra vanmôre dat U vir ons sal wysheid gee en kennis en dat U vir ons geduld sal gee. En dat U ons sal help om op U krag staat te maak, om nie op ons eie insigte te probeer vertrou nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.